Goeienaand, ek was voor baie jare gemoeid met die Van Wyk Louw gedenklesing en ek het nooit, dat was allemaal altijd grijs geweest en hierdie is die jongste gehoor wat ek nog ooit by gedenklesing gesien het. Nou ja, in een brief gedateer vrijdag 22 November 1985, dis precies 2 maanden nadat die dichter dood is, skryf Marie Opperman in een brief aan Elise Botha die volgende: Universiteit gaan nou daar die ou laerskool Bloemhof beset. Een vertrek wil hulle laat inrig as Opperman domein. Wat van Lous en Kie? Hulle ook? Nee, net DJO. Sportman man Momberg gee dadelijk R1000 vir jaarlikse gedenklesing. Fynproevers gilde het 'n vinger in die paai, nogal, en rektor hulle gees driftig. Wat denk ek? Ek denk niks van gedenklesings nie. Dis dooimans assies oorgooi van borrelkie na borrelkie. Anti-Dirk. Die digterse vrou was kennelijk nie opgewonde oor die idee van 'n gedenklesing nie. Maar meer as 30 jaar later, gooi ons nog steeds die assies oor. Ek voel gevlei dat julle my genooi het om vanavond die gooiwerk te doen. Dit is regtig 'n voorreg en ek is dankbaar vir die geleentheid, want het my gedwing om systematies deur Opperman se werk en oor die werk oor hom te lees. En uiteindelik was dit 'n uitputtende, doch baie inspirerende en bevredigende ervaring. Ek is gedwing om opnuut na te dink oor die letterkunde, oor die genot wat die lees van letterkunde vir die meeste van ons bied. Ek weet dis nie allemaal nie, ek het bietjie vroeg opgedaag en ek het 'n student hier voor gesien sit wat ek toe vra, o, stel jy baie belang in die letterkunde dat jy die lesing Bybel, en toe sê sy, nee, ek doen linguistiek, maar ek moet hier wees. Maar dit is in elk geval een bedrijf waar in die meeste van ons, of sommige van ons tenminste, dageliks ons mee bezig hou en dit geniet. En dit het my ook vooral laat nadink oor die beoefening van literêre kritiek. Juist nou, op hierdie stadium, in ons landse geskiedenis, in ons wêreldse geskiedenis. Baie dankie vir die uitnodiging aan die Departement Afrikaans, spesifiek Marleen, wat so vriendelik was om my te nooi. Dankie Liana Roos vir al die reëlings dat ek kon vlieg en alles hier kon doen. Nou goed. Ek het 2 redes vir die keuse van die lesing en die tema wat ek vanavond wil gee. En ek gaan kortliks gou-gou probeer verduidelik hoekom ek dit doen. DJ Opperman het aan die een kant 'n sterk belangstelling in die literatuurkritiek gehad en hy het daaroor navorsing gedoen en baie daaroor gepubliseer, terwyl hy aan die ander kant ook 'n enorme effek op die Afrikaanse literatuurkritiek gehad het. Om dus by 'n geleentheid soos hierdie die Afrikaanse literatuurkritiek tot onderwerp te neem, is nie vreemd nie. As jong man aan die Natalse Universiteitskollege in Pietermaritzburg het Opperman die Afrikaanse literatuurkritiek as onderwerp vir sy MA gekies en sy verhandeling Afrikaanse letterkundige kritiek tot 1922 is in 1938 onder leiding van Dr. Nienaber voltooi en hy wou aanvanklik hierdie studietema voortsit vir sy doktersgraad. En die plan was om in die Victoria Beurs Nederland te gaan, om daar te gaan werk, maar toe breek die Tweede Wereldoorlog uit en dit het om toe verhinder en toe wou hy maar plaaslik verder studeer onder Nienaber en die tema voortsit, wat toe nie gewerk het nie, want toe het 'n ander student reeds geregistreer om oor die tema verder te werk vir 'n doktersgraad, maar is nie toegelaat nie. En nou ja, toe het hy 'n paar ander temas probeer voordat ons digters van 30 gekry het. Sy belangstelling in die literatuurkritiek blyk nie slegs uit sy MA verhandeling, die publikasies wat daar uitgespreid het en sy beplande proefskrif nie,
maar hy telkens in verskeie opstelle om oor die literatuurkritiek uitgelaat, en sy uiteindelike proefskrif, die Digters van 30 en die talle resensies wat hy geskryf het, is natuurlijk alles deel van sy bedryf van die literaire kritiek. En hy het ook een groot rol in die, nou goed, reeds sedert die 30er jare toe hy nog student was, het hy baie resensies van Natalse blaaie geskryf, onder meer onder die skuilnaam Arnold Benadi, en later het hy ook in die 40er jare in die meer invloedryke huisgenoot en ons eie boek geskryf, maar dit was toe die huisgenoot nog een ander boek was as die een wat julle nou lees. Vooral sedert die 60er jare het hy natuurlijk ook as docent, as mentor vir digters, as keurder vir uitgewers en as bloemleeser, haas onberekenbare invloed op die Afrikaanse literaire kritiek gehad. My doel is ook nie vanaand om op hierdie impak daarvan te probeer bestek opneem nie. Ek volstaan met twee beskouwings van sy bijdraes tot die Afrikaanse kritiek. Aan die een kant die van Rialet Wiam, wat in 1965 haar Afrikaanse poëzie kritiek die lig laat sien het, en dan kyk ek ook na Ronel Jool, sy boek Kritiek in Krisis, wat in 1985, 20 jaar later verskyn het, want hulle gee al twee plek ook aan Opperman in hulle studies van die Afrikaanse literatuurkritiek. Wiam beskryf Opperman sy kritiek as eklektisch. Sy noem hom ook eklektikus. Sy maak so indeling van vier groepe bewegings waardeur die Afrikaanse literatuurkritiek van die begin gegaan het, een soort nationalistische literatuurkritiek, wat ook die punt is wat Opperman self in sy meestersgraad gemaakt het, en dan gevolg deur wat sy dan genoem het, die meer psychologische benaderings, voordat dan noem sy Opperman een van die eklektici, voordat dan by haar indeling in die 50er jare oorgaan na die stilistici. Sy het natuurlijk net gewerk tot die begin van die 60er jare. En sy besef dat die oorheersende aspek van Oppermanse kritiek aansluit by die autonomistische benadering, en sy wys daarop dat hy aan die een kant klem plaas op die bestudering van die tekst as 'n enkele geheel, en dat hy vooral fokus op die analise van die struktuur van die tekst en die strata van die tekst. Sy skryf, belangriker echter en meer waardevol is sy maatstaf wat op struktuur betrekking het, namelijk dat elke element in die gedig verantwoord moet wees. En op grond van sy opstel Kolporteur en Kunstenaar, waarin Opperman erkenning gee aan die nut van die sogenaamde hulpwetenskappe, die psychologie, die sociale, historiese en genetiese aspekte van tekste, vir die studie van letterkunde, as ook op grond van enkele opmerkings en digters van 30, waarin historiese en psychologiese aspekte by sy beskouwings betrek word, wil Wiam hom echter nie by die suiwer tekstgerigte benaderings indeel nie, en sy sê hy het een synthetiese strewe in sy kritiek, en ek dink sy doen het in haar boek eintlik omdat sy die suiwer tekstgerigte kritiek bietjie wil reserveer vir die stilistici. Nou, wanneer Ronel Jool 20 jaar later bestek opneem van die Afrikaanse literatuurkritiek in 1985, dan in die opkomst van die tekst, kyk sy eindelijk hoe die tekstgerigte kritiek in die Afrikaanse literatuurgeschiedenis ook ontstaan. En dan lever sy nogal skerp kritiek op Wiamse opvatting, want sy sê Wiamse opvatting van wat kritiek is verhinder haar om raak te sien dat diegene wat sy eklektici noem, soos Opperman, eindelijk deel was van die opkomst van die autonomistische benadering. Jool kritiseer Wiamse onderskeid van die twee fases ook tussen 1935 en 60, wat sy dan noem die uiteenlopers en eklektici aan die een kant en die na die tekst alleen kritiek aan die ander kant, en sy redeneer dat het eindelijk een fase is waarin die autonomie van die tekst centraal staan. Ek dink Jool is grootliks korrek, en die nouwe associatie van Opperman ook met New Criticism, met fijn tekstanalyse, met die laag gedig, met die focus op die suiwer esthetiese kriteria, dit is een woord wat hy telkens gebruik in recensie na recensie, suiwer.
en ek sal aanstonds iets daarover sê. Dit alles getuig daarvan. Ek gaan later iets meer daarover sê, maar in hierdie kort oorsig gee echter die aanleiding oor een van die redes, hoekom ek dink Opperman is die Opperman lesing is 'n kans om ook te kyk na die literatuurkritiek by hierdie geleentheid. Die ander rede waarom ek na die kritiek wil kyk is omdat ek dink dit is noodsaaklik om juist nou in ons huidige omstandighede daaroor na te dink. Ons beleef 'n tyd waarna telkens na 'n krisis in die geesteswetenskappe verwys word. Nou of daar regtig so 'n groot krisis is en of dit selfs onwenslik sou wees as daar so 'n krisis sou wees, weet ek nie. Dis 'n ander vraag. Maar die punt is dat die nut van die geesteswetenskappe en spesifiek die ondersoek van letterkunde in ons tyd dikwels bevraagteken word. Die standaard verdediging teen mense wat kla oor en julle weet dit ook, julle kry mense wat vir jou sal sê, nou maar, hoekom studeer jy WA? Hoekom studeer jy tale? Dit is 'n vraag. Wat is die nut van hierdie goed? En ek dink die standaard verdediging sluit meestal die argument in dat studente in die geesteswetenskappe en spesifiek in die letterkunde leer om krities te dink. Ek hoop is waar. Maar dis dan ook een van die redes waarom 'n mens letterkunde kan bestudeer. Dit is 'n vraag wat iemand of dit is die antwoord, ek dink Terry Eagleton het ook onlangs hierdie hele groot verdediging van die geesteswetenskappe wat hy ook formuleer as die kritiese denke wat daarin sentraal staan. Maar die vraag wat iemand soos Rita Felski hieroor vra is of dit al is wat die studie van letterkunde vir ons bied. Want die probleem is natuurlik dat kritiese denke nie slegs in literatuurstudie aangeleer hoef te word nie. Trouwens, ons sou dit dalk meer effektief op ander maniere kon aanleer. Eintlik het 'n mens nie hier werklik literêre tekste voor nodig om krities te dink nie. Literêre tekste het in die lig van die agterdogtige literatuurkritiek waaroor ek later iets gaan sê, eintlik oorbodig geraak. In die beoefening van kultuurstudie en in die konteks van die teks waar uit die konteks van die teks dikwels so belangrik geword dat die kritikus soms nie die literêre werk self eers hoef te lees nie. Die omstandighede waarin dit ontstaan is genoegsame aanleiding van hoe dat die teks betrokke is by die verdoeseling van mag, die uitsluiting van sommige en die bevoordeling van ander. Nou wel, hierdie soort literatuurkritiek baie voordele bied, word dit, soos ek later sal probeer redeneer, onduidelik waarom mens dan nog genaamd letterkunde in 'n samelewing nodig het, laat staan nog dit bestudeer. Nou vir die van julle wat klas gee aan krimpende studentegroepe of wat wonder vir wie hulle resensie skryf, is die vraag na wat ons vir die studente leer en hoe ons resensie skryf natuurlik belangrik. Die samelewing het baie verander en daarom is dit nodig om die rol van kritiek in hierdie veranderde omstandighede te herbedink. Ek hou nie baie van die woord krisis nie, maar ek gebruik dit tog hieronder in navolging van Ronel Joel om te redeneer dat ons dalk tog 'n krisis van die literatuurkritiek beleef en dat dit daarom nodig is om hieroor te besin. En dis dan die tweede rede hoekom ek hierdie as tema gekies het. Nou goed, Opperman wys in sy bespreking van die Afrikaanse literatuurkritiek tot 1922 op 'n belangrike oorgang. Hy noem dit die oorgang van nasionale kriteria tot suiwer literêre kriteria. En hy besing dan die lof van Gustav Preller as die eerste persoon wat daai oorgang maak en suiwer literêre kritiek begin lewer. Die ouens voor hom het 'n ander agenda, die nasionale agenda of die taal agenda. Maar ek sal nie dit hier praat in Stellenbosch oor taalbeleid nie. So dit is wat hy dan daai oorgang beskryf. Vir Wieland is hierdie oorgang van, sy noem het 'n memetiese beskouing of 'n realiteitsopvatting. Nou die realiteit is in die eerste plek die volk en die land wat akkuraat weerspieël moet word en is eintlik geen realistiese en beeld moet gee nie, maar eintlik 'n idealistiese beeld van die volk moet gee.
En dit is die criteria wat dan gegeld het voordat die suiwer literaire criteria inskop. Uit hierdie losmaak van die nationalistische christelijke criteria, en nou het ek hier geskryf, losmaak van nationalistische christelijke criteria, en maar ek wonder soms of mens die losmaak al ooit regtig gebeur het, as ek daar sommige mense se kommentaar luister en selfs van my studente se kommentaar sien. Maar uit hierdie losmaak daarvan ontstaan dan die soort autonomistische of die tekstgerigte of die esthetische kritiek, en is hierdie kritiek wat volgens Joel teen die vroeg 1980s in een krisis beland het, toe sy kritiek in krisis geskryf het. En na aanleiding van hierdie krisis skep ek dan nou sommer een nieuwe krisis, en dit is waar ek gaan praat. Joel gaan uit van krisis. Daar die stukkie wat hier bovenwijs het, dit staan voor in die boek onder die titel, is amper een soort uitgebreide subtitel. Sy gaan uit van krisis, bedoelende in die context van die laat 70er en vroeg 80er jare, dat die krisis in Afrikaner geledere bestaan oor apartheid en toenemende staatsonderdrukking en sensuur, terwyl daar ook een ontploffing van teorieë is wat die doodsklok vir die autonomiteit van die literêre teks gelei het. So sê dit stel. Nou, haar boek is gerig op die ontwikkeling van die tekstgerigte literatuurbenaring. Wat is die uitgangspunte, die begrippe en die methodes daarvan? En die probleme in verband met hierdie methode en kritiek. Dit is waarvoor sy haar die hele boek inrig. Sy wys ook daarop dat baie van die uitgangspunte van die tekstgerigte literatuurkritiek van die begin af ook gedebatteer en bevraagteken is, ook oor die mense wat daaraan deelgeneem het. Sy lê klem daarop dat daar nie enkele stroomkritisie ook teen hierdie tekstgerigte benaderings is nie, hier aan die laat 70er, vroeg 80er jare nie, maar dat al hierdie groepe communicatie, receptie en deconstructie allemaal teen tekstgerigte werkswijzes is. En hulle vorm een verenigde front teen die tekstgerigte kritiek. En daarin lê dan vir haar die krisis. Die krisis wat in die tekstgerigte kritiek ervaar word. Die verwerping van die New Criticism se tekstgerigtheid was echter volgens haar meer as bloot die verwerping van een literatuurbeskouwing. Dit is vir haar ook deel van die opstand teen Calvinisme, allerlei taboes, konvensies en verwachtingspatrone. Dit is nie slegs een literêre model wat verwerp word nie, maar Afrikaans sprekendes wat hulle vervreem voel van en doelbewus begin losmaak uit die sfeer van Afrikaner denke en Afrikaner identiteit, wat sedert 1948 die grootste deel van die Afrikaner volk kon saamsnoer en aanvuur, skryf sy. Die tekstgerigte literatuurkritiek word verder ook onder druk geplaas deur die idee van betrokkenheid van literatuur, wat vooral, soos wat Brink die term gebruik het, van die vroeg 70er jare af. Maar goed. Teen die begin van die 21ste eeuw het die nuwe paradigma wat Joel verwys die druk wat gekom het teen die tekstgerigte kritiek, met ander woorde die opkomst van deconstructie, van die poststructuralistische denke, ook uit die woorde van receptie, esthetica en ideologie kritiek. Teen die begin van die 21ste eeuw het hierdie nuwe paradigma self al begin ouer word. Soos die opvatting van die tekstgerigte benaderings aan die begin van die 1980s verbrokkel het, kom die kritiese benaderings wat het toe laat verbrokkel het, al meer onderskoot. En ek dink daar is nou ook toenemend bevraagtekening van hierdie soort kritiek wat ek ook dan beskryf as 'n agterdogtige kritiek. Ek gaan kyk na die bevraagtekening van dit wat ek die agterdogtige kritiek noem, deur na drie uiteenlopende mense uit verskillende hoeke uit te kyk. Daar is natuurlik baie ander wat die mense sou kon noem. Die eerste een is Hans Ulrich Boombrecht,
wat in atmosphere moet stem on a hidden potential of literature in 2012 redeneer, dat ons hier aan die begin van die 21ste eeuw, na die tijd van die groot theoretische bewegings van die 1960s en 1970s, eindelijk op een van twee basisse ontologie literatuur bestudeer. Hy skryf, "Today, after manifold departures, reorganizations and metamorphoses, which as a rule have not been motivated by any explicit program or project, we find ourselves facing marked, indeed seemingly irreconcilable, mutually exclusive differences between two basic assumptions concerning the ontology of literature. On the one hand stands deconstruction, on the other hand there is cultural studies." Hierdie twee basiese ontologie wat Boombrecht wel bewus van die oorvereenvoudiging onderskei, deconstructie aan die een kant en kultuurstudie aan die ander kant, vorm spruit die deconstructie uit die talige wending in die filosofie, en vir die aanhangers daarvan is contact tussen taal en enige werkelijkheid buiten taal onmoontlik. Enige argumente teen hierdie beskouwing word as naïef afgemaak. En onthou nog Derrida daarse commentaar het om gevra na 9-11, wat denk jy is 9-11? Dat het vir Habermas het klompske onderhoud gehad, en Derrida daarse antwoord was, 9-11 is a word. Vanuit een constructivistische oogpunt is die voornaamste taak van die literatuurkritiek om aan te toon hoe dat alle teksten eindelijk talige constructies is, hoe dat termen naar elkaar verwijzen en hulle betekenis verkry van hulle plek in die gestructureerde geheel. En die critici is dan bezig om te deconstrueer, door te demonstreer hoe dat die teksten geconstrueer is. Literatuur wat Boombrecht onderskeid, wat nie die verhouding tussen taal en werkelijkheid voortdurend problematiseer nie, bring hy breedweg dan onder die noemer van die kultuurstudiebenaderings tot die literatuur thuis. En die kultuurstudiebenaderings wat wortels het in die marxistische opvattings, is nie so skepties teenoor literatuurse verhouding tot die buitentalige werkelijkheid noodwendig nie. Ek gaan net nou meer aandag daaraan gee, maar verskeie kritici het nou al 'n onvergenoegdheid uitgespreek met literatuurstudie wat of in die spoor van die deconstructie denken voortdurend die tekortkominge van taal in elke tekst blootlee aan die een kant, of in benaderings waar volgens literatuur eindelijk in diens gestel word van die sociale geschiedenis. Die van julle wat nou thema's wil formuleer, hierdie is gewoonlik die twee groepe waarin jy jou thema's kan formuleer. As jy lus is vir baie fijn met die tekste werk, dan gaan jy die deconstructie kant in, en as jy meer hou van jy wil so allure hê van relevantie, dan gaan jy vir die kultuurstudie kant van die saak. Daar was een dag wat ek een van my eerste referate gelever het by 'n kongres, en ek het telkens verwys na Derrida en Foucault. En toe het Lina Spies daar gesit en vir my gesê, kan ons nie nou maar klaar kry met hierdie Foucault wat oral altyd betrek word nie. So hier is gedeeltelik iets wat daarby aansluit, Lina, en ek sal net nou weer daarna verwys. Nou, volgens Boombrecht het literatuurstudie gevaar om uiteindelik in die spanning tussen hierdie twee pole te stagneer. 'N ander benadering is die van Attridge, en ek verwys hierna sy boek The Singularity of the Text, The Singularity of Literature, 2004. En hy wys ook op die neiging van talle teoretiese benaderings om literêre werke, soos hy dit noem, instrumentalisties te lees. En hierdie sluit eintlik aan by wat Boombrecht noem die kultuurstudie ontologie. Daarmee bedoel Attridge dat hy die literêre teks of enige ander kulturele objek met 'n vraag benader word, en dat die teks slegs as 'n middel tot 'n doel beskou word. Die bespreking van die teks kan die kritikus dan help om 'n bepaalde projek te bevorder. Het sy politiek, moreel, histories of psigologies. Met ander woorde, jy lees die literêre teks ten einde byvoorbeeld aspekte van ras of klas of geslag of een of ander groep of tydperk daarin raak te sien en dan in 'n kritiese respons daarop bloot te lê. Attridge wys daarop dat hierdie instrumentalistiese metodes wel baie interessante resultate oplewer en in die hande van voortreffelike kritici uitstekende werk oplewer, maar dat die meeste daarvan maar baie vervelig is.
So pas op wanneer jy kies aan jou eindtema. Ettrich pleit vir 'n ander reaksie op literêre werke, wat nie binne Gombrecht se deconstructie of die kultuurstudie benaderings val nie, namelijk die moontlikheid om op die letterkundige werk te reageer as letterkunde. En hy wil nie daarmee dan aansluit by die ouer esthetiese benadering, 'n suiwer benadering nie, waar volgens werke met 'n vaste skoonheid, waarheid en goedheid iewers ter bestaan nie. Maar hy plaas klem op die reaksie op die literêre teks as 'n ervaring. Om 'n literêre teks te lees is volgens Ettrich 'n emosionele, fisiese, intellektuele gebeurtenis. En hierdie gebeurtenis is die ervaring van autoriteit vir hom. En so ervaring van andersheid of van die ander lei dan uiteindelik tot 'n verskuiwing, tot 'n uitdaging van homself. En ek gaan later in my reaksie ook hierop hierby aansluit. Die derde persoon waarna ek hier verwys is Rita Felski. En sy die wys ook daarop dat die model van literatuur ondersoek wat sedert die opkoms van literatuurteorie in die 1960s al staan, staan vir haar in die teken van wat sy noem 'n hermeneutiek van agterdog. Sy gebruik hierdie term die hermeneutiek van agterdog na aanleiding van Paul Ricoeur wat spesifiek na Freud en Marx as die meesters van agterdog verwys het. En uit die werk van Freud en Marx het die 20ste eeu se kritiese teorie uiteindelik ontwikkel en hulle word dan as hierdie meesters van die agterdog beskryf omdat hulle agterdogtig staan teenoor die voor die hand liggende interpretasies van menslike handelinge en praktyke. Nou hierdie kritiese denke wat met die hermeneutiek van agterdog geassosieer word, het die oorheersende ondersoeksmodel in die geesteswetenskappe en ook in die literatuurstudie geword. En Felski bevraagteken dit. Sy sê hierdie werk word op twee maniere gedoen, hierdie agterdogtige werk. Aan die een kant word het gedoen deur dieper te delf in tekste en te probeer vaststel wat daarin bedek is of wat nie gesê word nie. En anderzijds is het 'n terugstaan en 'n poging om die teks in 'n groter konteks te plaas. In albei gevalle noem sy dit 'n interpretasiestyl wat aangevuur word deur 'n gees van ontnugtering, 'n spirit of disenchantment. Die gees van ontnugtering lei tot 'n skeptiese bevraagtekening. Om skepties te bevraagteken in enige vakdissipline, maar spesifiek in die bestudering van letterkunde, word dan ook beskou as onafhanklike denke teenoor die liggeloofigheid en die konservatisme wat as enige alternatief daarvoor gebied word. So jy moet krities kan dink, dis immers hoekom ons hier is, en dit beteken jy moet agterdogtig wees. Hierdie soort kritiek gaan daarvan uit dat elke literêre werk eintlik iets wegsteek wat sekere houdings en opvattings wat op verhulde wyse in die samelewing voorkom, ook in die literêre teks verskuil is. En die taak van die kritikus is dan om soos 'n speurder deur die teks te werk ten einde bloot te lê hoe dat die spesifieke literêre werk aandadig is aan die instandhouding van hierdie verdoeselde houdings en opvattings. Die leser as 'n speurder is eintlik besig om 'n misdaad op te los. Rita Felski sê dat die literêre werk deur die speurder literator by voorbaat as of skuldige of as die handlanger by 'n misdaad beskou word. Om soos 'n speurder te soek na tekens van uitsluiting en onderdrukking in elke literêre werk kan natuurlik nogal pret wees. Die meeste van ons hou immers van speurverhale, behalwe die linguiste. Boonop kan hierdie soort agterdogtige ondersoeke baie insiggewend wees en het kan lesers help om bewus te word van aspekte van die samelewing waaraan hulle nog nooit gedink het nie. Hierdie soort ondersoeke kan egter ook, veral in die hande van minder bedrewe kritici, erg vervelig word wanneer niks niets oor enige literêre werk gesê word nie, maar wat net weer aangedui word dat daar vooroordele en stereotypes oor klas of ras of geslag of godsdienst bestaan en dat sekere groepe uitgesluit word. Die implikasie is dat het eintlik nie eens meer nodig is om die spesifieke werk te lees nie, want jy gaan mos, jy weet mos nou al wat jy gaan vind. So kom ons gaan lees 'n bietjie 'n ou plaasroman en kyk hoe word vrouens uitgesluit.
Koos gaan leer is een of ander boek en kyk hoe word die patriargie of heteroseksuele norme daarin bevestig. Eindelijk een beetje vervelig kan wees, as het nie goed gedoen word. Zo'n kritikus werk dan eindelijk volgens die kritische beskouwing samen met die onderdrukkende politieke machten, omdat die gevaren van uitsluiting en onderdrukking niet aangetoon word nie. Nou die onvergenoegdheid wat Gombrecht en Attridge en Velsky en baie ander met uitsluitelijke focus op deconstructie, op cultuurstudie, op instrumentalisme, een kritiek van achterdog uitspreek, is net soos in die geval van Joel wat een onvergenoegdheid met tekstgerichte benaderingsbespeer het, nie iets wat in een vacuüm gebeur nie, maar het gebeur ook hier by ons binnen die Suid-Afrikaanse context en ook specifiek binnen in die Afrikaanse context. En ek dink daarom, na aanleiding van Joel, wat het in haar tyd so geplaas het, wil ek het ook weer probeer binnen so iets plaas. En aan die een kant, wil ek net noem, een van die aspekte van een al kleiner wordende Afrikaanse literatuur. Ek hoop nie eens iets wat ek gesê het nie, ek het nog nie eens dit gesê nie. Ek kom nog eers by die stuk wat jou aanstoot sal gee. Nie alleen speel die letterkunde een kleine rol in ons tyd nie. En dit was natuurlijk nie net Afrikaans nie, die breë kulturele aanbod het eenvoudig so wyd geword wereldwijd, dat boeken en die lees van boeken een baie klein deeltjie van die breë kulturele aanbod uitmaak, in vergelijking met bijvoorbeeld die kultuuraanbod in die middel van die vorige eeuw, toe jy benevens die radio eindelijk maar net boeken gehad, het jy nou oor genoeg. En soms kon jy dalk fliek toegaan. Maar verder moet ons ook in gedagte hou, dat die gedeelte van die Afrikaans spreken is, wat met letterkunde gemoeid is, wat meestal die middelklas is, een wit middelklas is, een krimpende deel van die Afrikaans sprekende bevolking is. Die middelklas migreer dikwels na Engels, om verskeie redes, en Afrikaans word eindelijk in ons tyd toenemend een werkersklas taal. In hierdie situasie, denk ek, stel uitdagings aan kritiek. Is die kritiek wat ons lever, is die letterkunde wat gelever word, relevant vir die lesers, vir die studente? Is dit wat ons doen wanneer ons literaire kritiek beoefen, relevant? Ek wonder partykeer of het nie een van die redes is hoekom klasse leer word nie, want studente dink, het is irrelevant, jylle moet gedwing word om vanavond hier te wees, want die gaan alweer een ou praat met grijs hare oor het omgoed wat jou nie interesseer dalk nie. Dis die een deel van die context, ons het een veranderde context. Die tweede ding, denk ek, het ook te doen met wat ek wil noem globalisering, dat die Afrikaanse literaire wereld maar een klein wereldkie is, daarvan is ons nog altyd bewus, maar ek denk, ons is nou nog meer daarvan bewus. Toen Ronel Joel kritiek en krisis geskryf het, was het voor die Berlijnmuur geval het, voor die groot noodtoestande afgekondig is, voor die eerste demokratiese verkiezing, voor die groot golwe van ekonomiese globalisering, voor die internet die wereld baie kleiner gemaakt het. En in hierdie omstandighede word al meer gepraat ook van wereldletterkunde, en dit was waarschijnlijk nog nooit die geval nie, maar het het in ons tyd onmoontlik geword om een klein letterkunde soos Afrikaans, wat voortdurend in contact is met ander letterkundes, waar blootstelling van selfs specialiste in Afrikaanse letterkunde aan ander letterkundes waarschijnlijk veel groter is. En ek dink hierdie situasie vra ook vir een ander kritiese benadering as wat ons dalk het wanneer ons net kyk na hierdie agterdogtige kritiek. Ek wil vinnig iets sê oor Opperman se kritiek. Ek noem net drie aspekte van sy kritiek wat my opgeval het by die lees van al sy kritiese opstelle. Aan die een kant, die woord suiwer, die kom voortdurend voor telkens in recensie na recensie,
En ek het reeds gesê hoe dat hy na Gustav Preller verwys as ons eerste suiwer literêre kritikus. En die feit dat hy sê daar suiwer kritiek beteken daar is ook onsuiwer kritiek, en die onsuiwer kritiek is dan telkens wanneer daar buite literêre kriteria gebruik word. Ek gaan nie veel daaroor nou sê nie. Ek dink dit is ook net belangrik om daarop te wys dat daar ook by hom 'n sekere mate van 'n verbondenheid aan die maatskappy. Die besef is reeds in die 50er jare wat ek dink tog belangrik is om na te kyk ook binne die konteks van wat ek vanaand probeer sê. Die ene gaan ek sommer net lees want is 'n aforisme en voordat almal aan die slaap raak is 'n mooi ene wat hy uit 'n aforisme gemaak in sy bespreking van Gresshoff se werk. Hy noem dit tussen die wegwaaiende koerant en die verskietende ster het die eintlike gedig iets van die ster en iets van die koerant. Wat in elk geval iets wys van bewusheid dat daar nie net koerant of ster is nie. Die gedig is iewers daar tussenin. Nou in sy lesing by die somerskool van die Universiteit Kaapstad in 1955 oor die invloed van die Afrikaanse publiek op die Afrikaanse skryfkuns, laat Opperman hom baie duidelik daaroor uit dat letter kan nie beperk kan word tot slegs die teks en die suiwer teks nie. Hy toon hier 'n soort bewustheid daarvan dat die skrywer of die kunstenaar beïnvloed word deur sy omgewing. Dit is glad nie so 'n kritiese agterdog soos meer gesofistikeerd later voorkom in die werk van die marxistiese of feministiese kritiek nie, maar hy skryf byvoorbeeld: Shakespeare het duidelik geskryf vir die adel van die leenheerstelsel. Daarom word die gewone burger meestal bespotlik voorgestel. En hy spel dit nog meer uit. Dit moes dus duidelik wees dat selfs die ernstige kunstenaar in verskillende mate deur die publiek beïnvloed word deur die taal wat hy gebruik, deur die vormgewing en deur die verskillende soorte kunswerke wat op 'n publiek gerig is. Die kunstenaar gebruik die taal van 'n bepaalde gemeenskap. As mens is hy lid van 'n gemeenskap. Alles wat hy ken, het hy van 'n gemeenskap geleer. Selfs as hy die son sien opkom en hy sê, I see an innumerable company of the heavenly host crying, holy, holy, holy is the Lord Almighty, is dit 'n reaksie wat hy aangeleer het. Waar het hy van God en die engele gehoor? Sy verbondenheid aan die maatskappy oefen 'n subtiele invloed uit op die keuse van onderwerpe, die manier van behandeling, die beklemtoning en verswygings. In ons eie letterkunde is dit byvoorbeeld opvallend hoe dikwels probleme oor die godsdiens en die kleurslagboom gepyp kan word. Dit is opvallend dat selfs Eyskrieger, wat liberaal voel, om nog nie in sy verhaalkuns sterk oor hierdie sake of krities oor die Afrikaanse volk uitgespreek het nie. Dit is net interessant dat ek dink hierdie opmerking wat hy hier maak is 'n bewustheid wat 'n mens dikwels nie in 'n soort veralgemeenende toeskryf aan neokritiks of mense wat teksgerig is verwag nie. Opperman maak met hierdie opmerking in die konteks daarvan dat die verhaalkuns volgens hom meer gebonde is aan die gemeenskap se norme en dat dit vir die kunstenaar makliker is om in die poësie gewaagde temas aan te pak, omdat daar minder lesers daarvoor is. Maar die punt staan natuurlik dat hierdie beskouing ook Opperman se toewyding aan die autonomiese literatuurbenadering enigsins temper. En dit sluit aan by Joel se opmerking dat daar nooit 'n enkele stroming domineer nie, maar dat daar ook telkens vrae binne 'n stroming gevra word. Die derde punt wat vir my opvallend was in die werk van Opperman is wanneer hy oor beelding of belewing skryf. Hy herhaal in resensie na resensie dat daar hier 'n probleem is met die beelding. En wat hy eintlik daarmee bedoel, lyk dit vir my is die onderskeid tussen telling en showing. Wat 'n mens ook telkens kry op ander maniere, dit gaan vir hom daaroor. Maar al het dit daarmee te doen, skryf hy ook byvoorbeeld die kunswerk is nie in die eerste plek 'n weerspieëling van die werklikheid nie, dit skep 'n eie ander soortige werklikheid. En daarom sal ons nie dadelik die een van die ander aan die een gaan meet nie. Tog weet ek as iemand wat self skryf dat die kunswerk veel meer as 'n woordspeletjie is.
dat hij uit ervarings met die lewe zelf opgebouwd wordt. Om die gaafheid van een kunstwerk vast te stellen, zal ons eerstens zuiver literaire maatstaven gebruiken. Maar het wil mij voorkomen of ons in die laatste instantie toch buiten literaire maatstaven moet aanwenden om vast te stellen hoe groot een kunstwerk is. Nou, ja, en die krijg je dan telkens die uitspraken rondom belevenis. Die punt is net, dit was voor hom kennelijk belangrijk. Dat beelding eindelijk te doen het. En ik wil niet daarmee suggereren dat hierdie werelde ontstaan, wat hy nou hier so sê, die andersoortige kunstwereld uit showing alleen nie, maar ek sal een beetje probeer aansluit hierby in my poging om verder te gaan. Hierdie belangrike vir my is om nou te kyk hoe kan ons reageer op al hierdie reacties. As een mens nou maar kyk na hierdie werke van het klompie mense wat ek nou hier sal noem, is dit om saam te vat een kritiek van achterdog. Ek noem het een kritiek van achterdog, van contextboxies, so woordelik gemaakt het, maar ek weet, dit is nie een gelukkige woord nie, maar ek kon hom nog baie lelijker gemaakt het, en daai is toen al die tyd maar gemeen, en taaltronke. En wat ek daarmee bedoel is, die interne, of in Oppermanse woorde, die suiwer benadering, word dier die kritiese theorie as naïef en idealisties ontbloot. Dit bly vaststeek in een bysiende focus op die tekst, wat die kritiek blind maak, vir die impak van sociale en ideologische magte op die kritiek self. Die tekst externe benadering, soos wat Pascal Casanova hulle noem, en sy ter haar versier vooral op die postkoloniale theorie, is weer op hulle beurt reductionistisch en ewe blind vir die uniekheid van die tekst. So aan die ene kant het ons een blindheid vir die sociale en ideologische machte, as die focus kom op die suiwer benadering, en aan die andere kant is het weer reductionistisch, omdat het die uniekheid van die tekst verloor, het liefste probleem met die singularity of literature. Die probleem met die klem op die context, is dat historisering, onthou Jameson is een woord, always historicized, dikwels die geschiedenis als een soort houer of een boksie voorstel. Die periode waarin een tekst verskyn word als een boks voorgehou wat een lijst kenmerke het. Ekonomiese, politieke, culturele mentaliteit word geconstrueer vir een bepaalde periode en dan word onderzoek hoe dit manifesteer in een specifieke kunstwerk uit die tydperk. Volgens Velsky mag die kunstwerk een relatieve autonomie hê, maar het is slechts in verhouding tot hierdie groter krachtvelde. Die makrovlak, ek noem het dan een periode boks, waarin die tekst geplaas is, bepaal die reels. Die tekst is een micro-eenheid binnen hierdie groter context en kan slechts op die geheel reageer. Die tekst is altyd reeds in reaksie op vooraf bepaalde kondisies. Velsky sê die geskiedenis is dan in der waarheid een klomp bokse. Netjies in volgorde opgestapel, verskillende periodes, wat elke mikrokultuur onderhoud. En om een tekst te verstaan, as verstaan natuurlijk die doel sou wees, maar dit kan ook bevraagteken word, is dan om die tekst te plaas binnen die verhelderende context van die regte boks. Die klem van enige onderzoek val dan op die verhouding en die kausaliteit tussen die tekst as object en die context as houer. Julle het al baie sulke goeders gedoen, jy moet een opstel gaan skryf oor Leroux en die 60ers, dan plaas jy hom in die boksie van die 60ers en jy gaan lees hom, of jy moet die poëzie van die 30ers nou gaan studeer, dan gooi hom in die boksie. Sien die boksie en dan kan jy al ver kom. Jy kan jou docente redelijk daarmee om die boks ook lei, as jy nou net al die kenmerke het, jy hoef jy die roman te lees nie, want jy kan nou het loom goeders oor die boksie kwijtraak, en dan lyk dit of jy die roman gelees het, en dan is jy skotvry. Ek sê dit nou maar net vir die derdejaars. Julle het toch een examen binnenkort. Nou, die probleem is dat die literatuurstudie op hierdie manier gereduceer word tot die arm van die sociale geskiedenis. Die uniekheid van die literaire tekst word nie herken nie.
eindelijk in die latere Foucault'se beskouwing, dit is my verwijzing na Foucault vir Lina, kan in die tekst immers niks buiten sy discours, wat een mens hier as die soort boksie kan beskou, kwijtraak nie. Dit is een reactie op die condities, vooruit bepaalbaar door die condities. En waarom lees ons dan hoegenaamd literaire teksten? En dit is zeker ook gedeeltelik verantwoordelijk voor die afname en belangstelling in literatuur. Een mens kan ons liever sommer die sociale geschiedenis zelf lees, eerder as om door die metafore en die verhale te sukkel. Hierdie is die kritische instelling en het word daarom dikwels geassocieer met disenchantment. Die betowering van die tekst word ondermyn, want daardie betowering is bloot 'n misleiding. Dit neem die naïewe leser om die bos. Vervelski wys daarop dat literêre tekste egter ook oor tyd en ruimte kan reis en dat hulle selfs sonder om in hulle boksies geplaas te word, resonansie by lesers het. Toe ek die eerste keer 100 Years of Solitude gelees het, het ek nie 'n idee gehad dat dit oor 'n historiese gebeurtenis in Kolumbie gaan nie. Ek was bloot meegesleer deur die magies realistiese wêreld wat in die tekst tot stand kom. Beteken dit nou al die resonansie wat die tekst vir my gehad het, is nutteloos, want ek was 'n naïewe leser. Hierdie vermoë van 'n tekst om buite die boksie resonansie te hê, behoort ook in literatuurstudie verrekend te word. Die vraag is of het werkelijk nodig is om elke tekst altyd terug te druk in die boksie van sy periode. Dit beteken nog glad nie dat die kunswerk as ahistories of ewig of algemeen menslik gesien hoef te word nie, bloot dat die tekst nie tot een periode of op een plek beperk kan word nie. Om ten einde tekste op hierdie manier te beskou, steun Rita Felski op Bruno Latour's Acton Network Theory. Kunstwerke kan dan as nie menslike akteurs beskou word in 'n sekere situasie en hulle het 'n bepaalde agentskap daar. Kan mens die woord so gebruik, seker nie. Dit is reductionisties om 'n kunstwerk slegs in terme van sy tyd en plek en konteks te lees, want 'n ander konteks ook nou. Die kunstwerk het self ook akteurskap, volgens die Acton Network Theory, en al stem 'n mens saam met Bourdieu dat Nylon en sy metafore vir verskillende klasse se keuses is, beteken dit nog nie dat sy en Nylon nie elk besondere eienskappe, kleur en tekstuur besit nie. Daarom wil ek nou uiteindelik uitkom by wêrelde, die idee van betowering en naïwiteit. Ek dink dit is nodig om 'n ander kritiek te bedink, en wat ek hier voorstel is iets wat ook die betowering en die naïwiteit kan behou. Ek pleit vir 'n kritiek wat die betowering van literatuur behou, nie vir die, en ek sal dit 'n paar keer herhaal, nie om te sê dat die agterdogtige kritiek nie 'n plek het nie. Ek dink ek wil dit net 'n bietjie uitstel. Die punt is dat literatuur mens betower. Ek weet dit klink naïef, maar ons lees in die eerste plek om weggevoer te word, om meegevoer te word. Anderster sou ons politiek of filosofie of geskiedenis ook kon lees. Die kritiek, die literêre kritiek, kan ook fokus op hierdie betowering wat ons ervaar wanneer jy 'n gedig lees, wanneer jy 'n roman lees. Nou wat is hierdie betowering? Ek weet dit klink baie onwetenskaplik om te praat van betowering, maar nou ja, in ons dekoloniserende universiteite is towering seker dalk nie 'n slegte idee om in te bring. Ons kan dit maar bespreek. Ek dink dit beteken nie dat die betowering nie ook wetenskaplik bestudeer kan word nie. 'N wêreld kom tot stand wanneer ons lees. Dit is een van die wonderlikste vermoëns waaroor 'n mens beskik, maar ons aanvaar dit as so vanselfsprekend dat ons meestal nie eens daaroor nadink nie. Daai gawe om stip na 'n klompie inkmerkies op 'n papier te staar en om dan te ervaar hoe dat die hele wêreld in ons verbeelding opgetoer word. Byna enige storie oefen hierdie wêreld georiënteerde krag uit. 'N krag
waaroor ook literêre tekste en eintlik enige vertelling, fiksie sowel as nie fiksie, beskik om die leser se verbeelding op so 'n manier te aktiveer dat die wêreld daarin tot stand kom. Hierdie wêrelde kom nie net in die leser se verbeelding tot stand nie. Hulle het ook die mag om 'n leser in te trek. Ons sê soms dat ons in 'n vertelling inleef. Dan bedoel daarmee dat dit vir ons voel asof ons self so diep in daardie storiewêreld betrokke is dat ons dit nie slegs van buite waarneem soos agter glas nie, maar dat ons daardie wêrelde self ervaar. Die beskrywings van karakters of situasies en handelinge in 'n fiksieteks is baie meer as 'n lysie inligting. Die leser dink immers nie oor elke stukkie inligting in die teks as 'n losstaande feit nie, jy probeer dit ook nie alles onthou nie. Ons lees fiksie anders as wat ons die gebruiksaanwysings vir 'n nuwe grassnyer of 'n mediese artikel met nuusbeelings lees. Wanneer ons fiksie lees, probeer ons nie doelbewus om elke brokkie inligting te onthou nie, maar die brokkies inligting stimuleer die leser se verbeelding om 'n hele wêreld vol gebeurtenisse op te toer, die wêreld van die storie. Dit is nie net 'n storie nie, maar ek dink 'n metafoor en dit wil ons daai vermoë om 'n hele wêreld op te toer. Die wêreld ontstaan na aanleiding van dikwels vertelling, metafore. Wat gebeur is wanneer ons vertel, is dit gewoon 'n seleksie en 'n ordening, 'n proses. Sekere aspekte word geselekteer om in te sluit in die verhaal, hulle word dan georden, wat Aristoteles genoem het, die plot, die proses van plot maak. In die Afrikaanse vertaling van sy werk noem se leer hulle dit die handelingskomposisie. En dit is presies wat dit is, die komponeer van sekere handelinge met 'n begin en 'n middel en 'n einde. Dit kry kausaliteit deurdat hulle verbande met hulle gelê word tussen hulle oorsake en gevolg en kronologie. Storie is mos maar altyd en toe en toe en toe. As jy 'n storie vertel en jy hou in die middel op, behoor die mense wat na jou luister vir jou te sê en toe, anders as jy maar 'n vrotterige vertel. So dis die eerste kenmerk van 'n storie. Die ander een is dat ons nie net kronologies nie, maar ook kausaal. Gaan nie daai hele storie nou vertel. Want dis ook nie net 'n vertelling nie, ek dink 'n metafoor of 'n haiku kan eweneens dieselfde effek hê. Wat gebeur hier is in jou verbeelding word 'n wêreld tot stand geroep deur hierdie prosesse. Daar is veral twee aspekte van vertelling in die vertel van stories wat belangrik is. Die een is dat daar baie detail gegee word. Dit wat Opperman dan ook genoem het die belewenis. Daar moet iets wees van 'n belewenis. James Wood praat daaroor as dit wat die liveness vir 'n teks gee. Dit wat die ervaring gee van 'n beskrywing van 'n enkele insident wat voel hierdie kom tot lewe. Maar dit word dan ook geplaas, opgeneem, georden in 'n handelingskomposisie in die plot in. En omdat die plot altyd 'n begin en 'n middel en 'n einde het en daai einde die betekenis aan elke voorafgaande stukkie gee, het dit vir Wood die idee dat die verskil tussen die detail en die plot is ook die verskil tussen lewe en dood. Dis anders aan die einde van die vertelling wat die sin van elke liewe ander gebeurtenis sy plekkie kry. En dit is wat hy dan noem die dood. Aan die einde van jou lewe kan jy eers die sin van al die gebeurtenisse kry. Dit is 'n wonderlike roman van Italo Calvino wat die ou so op die einde die dood gee vir hom eers die kans en tot jy doodgaan kan jy elke keer weer ander seleksies maak uit jou lewe om jou storie te vertel. Maar as jy eers dood is dan kan jy nie meer nie. Dan is dit finaal. Dan lê daai goed in hulle betekenisse lê dan vas. Tussen die lewe en die dood is die vertel van die verhaal. Dit is wat volgens Wood uiteindelik vir ons die romankuns spesifiek geskik maak om die hoekom vrae oor die lewe te kan beantwoord. Omdat die gewone voorbeelde van die lewe enerzijds so helder opgeroep word dat 'n mens werklik van die lewe bewus word, terwyl dit anderzijds ook 'n voltooide patroon van die lewe as 'n geheel aanbied.
Die punt is net dat hierdie werelde wat ontstaan, en dit het allemaal al ervaar, je leest een boek, je wordt in die boek ingesleep, je kijkt een fliek en je wordt in die wereld van die fliek ingesleep. Dit is niet net daar ander kant nie, dit is iets wat de mens ook self begin ervaar. En daarom wil ik ook een beetje net kijken naar grensoorskrijding van hierdie werelde. Hoe beweeg ons tussen ons wereld en die wereld van die tekst? Nou, wereld is self, ek dink van jou geboorte af, bevind mense hulle self reeds te midde van sekere wereldbeskouwings, wat hulle waarnemings en ervarings van die wereld bepaal. Soos hy stukkie van Opperman, die bewustheid ook, dat ek in een taal sit, dat ek sekere godsdienste, al hierdie goed, bepaal my wereld. Die beeld van die wereld waarin ons leef, is nie iets wat ons sonder meer klaar en voltooid vind nie, maar is iets wat ons altyd maak uit werelde, wat reeds voorhande is, en wat ons altyd weer hersien en oormaak. Ons maak vir ons lewenswêreld uit onder meer die fisikus, die priester, die ekonoom, se beskouwings daarvan. Of Donald Trump se tweets. En dan maak jy interessante wêreld. Herman wys byvoorbeeld daarop dat die maak van werelde always starts from worlds already on hand. The making is always a remaking. Maar omdat ons reeds een wereld het wat ons beleef, wat jy van kleins af maak, bestaan het binnen in jou as een soort blauwdruk van hoe een wereld is. En wanneer jy dus nou een tekst lees, is het nie asof jy die wereld heeltemal niet tot stand kom in jou verbeelding nie. Jy pas eindelijk dit aan met jou eie wereld. Dit sluit aan by wat Iser ook maar eindelijk gesê het van hoe dat jy die gapings invul. Maar jy vul een wereld in en jy beleef hierdie wereld uiteindelik van die fiksiewereld of enige ander wereld wat jy beleef. Jy pas dit op een blauwdruk van wat jy dink hoe een wereld is. Misschien amper iets soos Kantse opvatting oor a priori kennis. Ons het een idee van wat boon, onder en links en rechts beteken en daarom kan ons oriënteer in die wereld. Het ek ook een blauwdruk van hoe een verhaal is. Ons het nie net een so'n blauwdruk nie, want jy het ook een paar blauwdrukke van hoe werelde is. Nie alleen beweeg ons self makkelijk tussen verskillende wereldbeskouwings nie. Ons leef in die wereld van my sport en in die wereld van my akademie en in die wereld van wat ek by die ander plekke dalk doen. En die mense daar ervaring. Maar so het mense ook verskillende blauwdrukke, wat maak dat as jy een boek optel en jy sien dit is fantasie, dan weet jy, hierdie boek moet ek aanpas by my fantasie blauwdruk. Of hierdie boek is een realistische tekst. Jy maak veel vinnig al die besluite. Vir sommige mense het jy nie een blauwdruk nie, en dan is het veel baie moeilik as daar draakies uitbroei uit die eiers uit in Game of Thrones om verder te kyk, want jy hou nie hiervan nie. Dit is nie wat jy wou gesien het nie, en dit pas nie in my wereld nie. Die ander middel, jy is so goed, het nog amper gewerk, maar dan werk het skielik nie meer. Dis nou as jy net een realistische kan het. Ek kan onthou, ek was so klein geweest, dat ek een keer The Sound of Music moes gaan kyk saam met my male, en hier staan iemand skielik in die middel van die straat en begin te sing. En het my helemaal verskrik, want wat kan, ek het dit nog nooit gesien, nie, dit werk nie so. Jy moet op so'n blauwdruk ontwikkel ook vir verskillende soorte tekste. Dit is hoe jy dan uiteindelik sin maak van jou wereld. Jy pas die wereld aan. Ons neem vreeslik vinnig die besluit, en dit maak dit moontlik vir jou om die grens te oorskry om in die wereld in te gaan. Dit is natuurlijk wat maak dat jy baie keer voel, ek kan nie in die boek inkom nie. En dit is een gevoel van, ek het nie die blauwdruk vir hierdie boek nie. Een mens kan het ook ontwikkel. Jy kan ook later van drake begin hou in stories, as jy wil. Goed, die leser is daarom reeds van die begin af van die leesproces ook op die uitkyk vir aanduidings vir een storiemodel wat dan geskik is vir hierdie specifieke tekst. Marie-Laure Ryan noem dit die principle of minimum departure. Jy probeer so'n minimum verskil beginsel, moes nou mense vertaal. Met ander woorde, as ek een storiewereld betree, dan sal ek dit probeer doen op een manier wat die minimum aanpassings aan my eie wereldse model verg. Ek kies een storiemodel, dikwels sonder dat ek bewus is daarvan, wat die minimum van die tekst verskil. Die interpreteerder van een story word dier die verhalende tekst aangepor,
om vir die duur van die leesproces na een ander wereld te verhuis, en die leeser verhuis door jouself te hersentreer binnen die wereld. Enige gemaakte wereld is vir die leeser minder of meer toegankelijk, afhangend van hoe ver dit van jou wereldmodel is, daar die rechte wereld, wat vir jou jou rechte wereld is. Die storiewereld wat in die leeserse verbeelding ontstaan, is nie bloot een wereld wat achter glas waargeneem word nie, maar die leeser neem daaraan deel. En dit vind deel omdat jy jouself kan verplaas in daardie wereld in. Thomas Pavel stel is soos volg: "We are moved by the fate of fictional characters, since, as Kendall Walton argues, when caught up in a story, we participate in fictional happenings by projecting a fictional ego who attends the imaginary events as a kind of non-voting member." Wanneer ons lees, is, jy het so as het ware fictionele ego na daar die vreemde land, wat dan daar situaties beleef en daardoor ontroer word. Wanneer een leser naar die ander land, naar hierdie ander wereld van die fictietekst reis, kan daar die fictiewereld nie sonder meer natuurlijk as een heilige of een hoër wereld beskou word, waaruit ek dan wysheid kan terugsmokkel na my wereld. Dit is die een probleem wat een mens dikwijls kry, en is een verwachting wat baie studenten ook het, en ek kry baie keer daar laaste paragraafie, wat ek dus uit hierdie tekst leer is, en dan kry jy so een sinnetjie wat teruggesmokkel word as wysheid uit hierdie ander wereld, die eeuwige wonderlijke wereld aan die kant. Daarmee wil ek natuurlijk nou nie ontken dat fictietekste nie nuttige inlichting kan bevat nie. Dit kan ook. Daar selfs resepte in partijboeken. Jy kan het gebruik. Die belangrikste is echter dat die reis na die fictiewereld nie een invoerreis is om inlichting te vind en terug oor die grens te bring nie, maar dat het ervaring is om die ander wereld te besoek. Jy gaan nie net om een paar selfies te neem nie, of om een paar postkaartjies terug te bring nie. Dit is die ervaring van daar wees wat die belangrike is. Die lees van fictie is daarom een ander manier van lees as wanneer gelees word om inlichting te bekom. Letterkunde word gelees ten einde een wereld tot stand te bring en om hierdie wereld dan te ervaar. Attridge dit so beskryf, Terry Eagleton doen het ook. Deur die deiktiese verplaasing ervaar die leser, en dit is my opmerking vir die taalkundige, deiktiese verplaasing, daar sy. Ek wou iets vir die linguist te sê, nou, die deiktiese verplaasing ervaar die leser hierdie wereld dan van binnenuit. Hoe die leser hierdie reis onderneem, is die focus van Kendall Walton's werk. Hy sê, "If to read a novel or contemplate a painting were merely to stand outside a fictional world, pressing one's nose against the glass and peer in, our interest in novels and paintings would indeed be mysterious. We might expect to have a clinical curiosity about fictional worlds, but it is hard to see how that could account for the significance of representations, their capacity to be deeply moving, sometimes even change our lives." Ons het die kapasiteit om deur ons verbeelding hierdie wereld tot stand te bring, maar ons doen meer daarmee as om het net in ons verbeelding te laat ontstaan en dan as het ware klinies daarna te kyk. Die wereld het 'n invloed op ons, omdat die grens tussen leser en wereld nie ondeurlaatbaar is nie, en is 'n grens wat van al twee kante af oorgesteek kan word. Ek het nou dikwels verwys na die wereld wat tot stand kom, asof het 'n beeld of 'n prentjie is, maar het is natuurlijk nie waar nie. Jy ervaar het, jou virtuele geprojekteer het self eerstaans. Nou, al sit ek in die trein en lees, terwyl mense om my praat en die landskap verbysnel, kan ek terselfde tyd 'n ander wereld ervaar, baie ver hier vandaan, in 'n restaurant op die randjie van die heelal, of baie naby in 'n lughawe gebou. Kendall Walton vergelyk die ervaring wat ons soms het, dat ons gelyktydig in twee werelde kan wees met een soort kamaspel. Kinders wat in die tuin met stokke en 'n paar ou kartonbokse speel, weet baie goed dat hulle kinders is wat in die tuin met ou verpakkingsmateriaal en stokke speel.
maar terzelfde tijd is hulle opgeneem in een kamma spel, en in hulle kamma wereld is hulle nie kinders nie, hulle is ridders. In hulle kamma wereld is die stok en die stok en die maar glimmende zwaarde en lanse, en die kind wat met een groot kartonboks oor sy kop rondloop, is in die kamma wereld nie een kind met een boks oor die kop nie, maar een gevaarlike vierspiewende draak. En wanneer die draak om die huis die hoek verskyn, hardloop die ander kinders gillend weg en gryp na hulle swaarde om hulle self te verdedig. Hulle gille is oprechte uitdrukkings van vrees en het die waarskuwing van die dreigende gevaar waarmee hulle die ander ridders nader roep om die draak te beveg. As een van die kinders op daardie stadium hulle roep om koekies en koeldrank te geniet, dan gooi hulle gereedelik hulle stokke en die boks weg en hulle keer terug na die wereld waar hulle kinders is. Net so makkelijk betree hulle dan weer die kamma wereld en verander die tuin weer in het dreigende bos. Die kinders is dus as het ware gelijktijdig in twee werelde. In die een wereld is hulle kinders wat speel, maar in die kamma wereld is hulle ridders. Indien hulle so meegevoer raak door hulle kamma spel, dat een van die kinders die vrees so ernstig raak, dat hy die draak met sy swaar toetakel en een ander kind beseer, kan die bloed hulle skielik weer laat besef, dat hulle net kinders is wat speel. Het is diezelfde soort ervaring wat een mens het wanneer jy lees. Jy kom in een ander wereld in, jy beleef die ander wereld, en die punt is, dit is nie asof jy dan vals emoties het, wanneer jy die wereld beleef nie. Jy kan in hierdie wereld sit, in die wereld, jou virtuele self droefheid beleef, maar is regte trane wat oor jou wange in hierdie wereld leef. En ek sal nou sê, ek dink nie dit beteken een naïewe invul van impressionistische kritiek en reaksie van hoe ek gevoel het toe ek het gelees het nie. Dit hoef nie dit te wees nie. Dit kan nie heeltemal anders wees. Verder maak een focus op werelde, stel ons in staat om ons wereld op te bedink. Die feit dat ek bewus word van hoe een ander wereld tot stand kom en een ander wereld bestaan, help my om te verstaan hoe dat ook die wereld waarin ek elke dag dink ek leef, ook een geordende wereld is, ook een seleksie. En om hierdie maniere waarop werelde tot stand kom, ook ons leefwereld, daarmee te vergelyk, is al nuttig. Erik Hyatt wys daarop dat die wereld wat geskep word, altyd in verhoudings met ander werelde staan. Tekste is world creating en world relating. Om hierdie rede is enige literêre tekst een meditasie oor die aard van die wereld buiten die kunstwerk. Hy voer aan dat ons steeds die kunstwerk as een heel wereld veronderstel. En dit beteken nie die enkele samenhangende kunstwerk nie. Die punt is net, selfs al is het een wereld wat probeer versplinter, wat nie, wat een oop einde het of klomp einde het, is dit nog steeds hierdie boek wat ons lees en ons ervaar dit as een enkele kunstwerk wat vir ons een wereld wat uit mekaar uitspat of wat nie sluit nie probeer gee. En dit gee een mens een greep om op een manier een enkele eenheid te bedink, daardie wereld. Dit bring my dan om uiteindelik ook te kyk na die Afrikaanse wereld en die wereld van letterkunde. Hyatt is miskien baie optimisties, maar hy probeer om ontslae te raak van die erochronologie probleem, waar volgens die letterkundes van die wereld volgens Europese chronologiese periodes beskryf word. Dit is iets wat behoort te resoneer in die tyd wat ons baie praat oor dekolonisering van kennis. Punt is, as ons literêre tekste bespreek in die kolonies of by ander uitpunte, dan sê ons wel, dit sluit dan by die, dit is realisties of dis modernisties of dis postmodernisties. Gebruik die Europese modelle van periodisering. En die veronderstelling daar is dat jy telkens al hierdie fases ook moet hê in Argentynse of in Afrikaanse letterkunde. Waar is ons realisme? Waar is ons romantiek? Waar is ons modernisme? En ons moet alles hê. Dink Jerzy Kog in sy geskiedenis maak een groot deel van hierdie achterhaal
teorie, dat jy nie, dat Seleni sou kon skryf as wat voor hom nie gebeur het nie, want is nie moontlik om dit te bedink. Is nie seker een mens kan dit doen nie, en hy het, het beskou die focus op werelde as een manier om hierdie probleem op te los. Want ek kan werelde beskryf van tekste, en ek kan hulle vergelyk die werelde oor tyd heen, oor grense van geografiese gebiede heen, sonder om hulle noodwendig te gaan plaas binne kategorieë van kronologie en Europese modelle. Nou, daar is natuurlijk nou die probleme van vertaling, soos Apter en Wolkowitz ook al aandui. Mens ignoreer dit nou maar voorlopig. Maar dit is echter een manier om die Afrikaanse letterkunde nie bloot as een stikkie op die periferie van bijvoorbeeld Pascalse wereldletterkunde te sien nie. Want dan word die vergelyking moontlik gemaakt op gelyke voet, as ons die werelde kan vergelyk van tekste in plaas van oor hierdie tekst is bietjie achter, want hy het nou eerst daai stukkie romantiek ingehaal. Die moontlikhede wat hieruit kom. Ek sê nie dat ons moet wegdoen met die agterdogtige kritiek nie. Ek vra dat dit net nie die enigste soort kritiek moet wees nie, want dit gaan studente en lesers verder vervreem. Dit moet nie in die vorm net alleen van deconstructie of kultuurstudies onderneem word nie. Maar wat ek wel vra, is dat ons het dalk net een bietjie uitstel in die proces. Ons het ten minste een literatuurkritiek nodig, wat die betowering van letterkunde en die werking van die verbeelding vier, in plaas van dadelijk agterdogtig daaroor staan. Ons moet die werelde kan geniet. En dan kan ons hierdie werelde ook verder vergelyk oor tyd, oor ruimte, oor grense. Die focus op werelde bied natuurlik die kans om agterdogtig te ondersoek na wat plotstruktuur gebruik word, hoe karakters uitgebeeld word, al daai soort ding. Maar het bied ook die geleentheid om positief te ondersoek hoekom sekere werelde ons beweeg eerder as ander. Na wat eienskappe van tekste beskou kan word as snellers vir empathie en erkenning. Wat werelde ons absorbeer of disoriënteer. Die komplekse manier waarop ons met karakters identificeer kan ondersoek word. Hoe werk ons aangetrokkenheid tot een spesifieke wereld? Die wereld van hierdie spesifieke kunstwerk. Werk dit vir of teen ons eie politieke of analytiese perspektiewe? Hoe word ons stemming beïnvloed deur styl? Hoe word ons affektiewe response deur leespraktyke gevorm? Nou, daar het ek vir julle toe 'n klomp temas gegee. Baie dankie, ek sal daarmee stop.